wat die stropertegnologie op 'n John Deere uniek maak, as jy voorbegin by jou feed rails, het 'n floating drum daar. So basies wat dit vir jou sê is, dit help met die vloei van jou materiaal, jy galig deur na die res van jou stroper toe. Net na die floating drum sit jy met 'n 4-accelerator. Jou 4-accelerator is basies daar om jou router te voer. Jou router is opgedeel in 3 seksies, het feeding, threshing en separating. Dit is 'n tri-stream router, hy gaan in 3 strome in. Ons router is basies off-center gemonteer, so wat dit vir jou gee, daar so is 'n verhoogde dieselverbruik. As jy gaan kyk, al jou werk gebeur onder. So nadat hy deur jou feeding gedeelte kom en hy gaan by jou threshing in, dan maak hy onder skoon en bo release hy 'n bietjie van jou materiaal. Dan so gaan hy deur tot by jou separator. Jou separator is basies die laaste skoonmaak gedeelte. Wat ook uniek is aan die stroper is die Dynaflow Plus cleaning shoe wat hy in het. Hy is ontwerp uit baie ligte aluminium. Hy is so 200 kg ligter as 'n staalstruktuur. Hy het nie meer welds nie, hy is nou vasgerivet. As jy kyk na die cleaning fan op hom, hy gee vir jou 740 kubieke meter ligvloei deur. En dan jou totale sifoppervlakte is 5,9 vierkante meter. So waarmee dit help is, hy kan baie hoë kapasiteit hanteer. Router tegnologie en Dynaflow Plus tegnologie werk as 'n mens dit gebruik. Jy moet dit elke dag gebruik. Dit gee jou stroper 'n baie beter werkverrigting en baie vinniger stroop en baie skoner en beter. So as 'n mens dit gebruik, is dit net voordelig vir elke boer. As jy kyk na die engines op die 700 reeks, ons gaan so vinnig 3 hanteer. Jy kry jou S67. Hy het 'n 9 liter John Deere engine in. Is basies 240 kW as jy oorgaan na die 770 toe. Hy het ook 'n 9 liter John Deere engine in, 292 kW en as jy gaan na die 780 toe, hy het 'n 13,5 liter John Deere engine in en hy is 353 kW. Die voordeel wat dit inhou vir die boer om die tegnologie op sy plaas te gebruik. Die tegnologie gee vir jou 'n beter brandstofverbruik. So aan die einde van die dag, ons almal weet, die dieselprys op die oomblik is hoog. Dit lyk nie of hy gaan afkom nie. So as jy kan brandstof spaar, hoekom nie? En dan as jy oorgaan effektiwiteit, almal weet time is money. So hoe meer effektief jy kan stroop, hoe vinniger, hoe beter gee vir jou aan die einde van die dag 'n goeie graankwaliteit wat jy by jou silo kan gaan aflewer.